God mors niks. Ons almal het mos dinge in ons lewe wat baie keer soos vermorsing voel. Verkeerde besluite, verlore jare, mislukte verhoudings, sondes, afdraaipaaie wat ons onnodiglik gevolg het. En dan kyk ons baie keer terug en ons dink, as ek maar net daardie deel in my lewe kon oorslaan. Maar die Bybel vertel 'n ander storie. In Johannes 6, nadat Jesus die duisende mense gevoed het, sê hy iets vreemd. Maak die stukke bymekaar sodat niks verlore gaan nie. Dis mos die oorskiet van 'n wonderwerk en tog sê Jesus, moenie dit mors nie. Dis asof God sê, ek werk nie net met perfekte oomblikke nie, ek gebruik ook stukkies en skerwe en weggooi stukkies. Jakob se bedrog, Moses se moord, Dawid se val, Petrus se ontkenning. Nie een daarvan is eintlik mooi nie, maar tog gebruik God elkeen. Ons dink God se plan loop deur ons suksesse. Maar die waarheid is, God bou sy genade dikwels met die bakstene van ons foute. Wat vir jou en my oorbodig voel, is vir God eintlik materiaal. God mors niks. Nie jou pyn nie, nie jou foute nie, nie eens jou skaamte nie. Hy weef dit alles in 'n storie van verlossing. Miskien hoef jy nie jou verlede uit te vee nie. Miskien moet jy dit net vir God gee. Kom ons bid saam. Genadige God, Hemelse Vader, ons dankie dat ons vandag hier saam kan wees. Dankie dat ons tot U kan bid en met U kan praat. Dankie dat ons ook mag weet en weer kon hoor dat U niks mors nie. Selfs ons foute en gebreke, daar waar ons verkeerde keuses gemaak het, gebruik U. En U weef dit in die storie van U verlossing. Help ons om nie ons verledens te probeer uitvee nie, maar vir U te gee. Want U is genadig en U vergewe. Rig ons in hierdie nuwe jaar op die toekoms wat U vir ons bepaal het. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, jy weet al, deel hierdie evangelie met iemand anders. Dalk is daar net iemand daar buite wat so hard probeer om sy verlede weg te gooi. En hy het dalk net nodig om te hoor dat God selfs jou verlede met jou foute en gebreke gebruik om jou te help na sy toekoms toe. Tot 'n volgende keer.